Hallo en welkom weer so by Farm Space. Ons is hier by King Price vandag. Ek praat met Kobus Stapelberg. Nou, hy is jou go-to as jy iets in landbou wil verseker. Kom praat met hulle, King Price Agri. Hy is nou so 4,5 jaar. Ek en hy soos 5 jaar ons mekaar ken. Kom ons vind 'n bietjie uit hoe die ding gegroei en hoekom kan jy jou vertroue in King Price Agri stel? So kom ons luister. Kobus, hoe lyk dit? Hi, Tjopie, goed en jy? Nee, rustig, die dinge hardloop. Ek is blij, ek vang jou net so voor die koppies toe gaan, hè? Ja. Vanmiddag gaan ons bietjie koppies toe, koppies rally. Maar die boere is so gewoond aan ons brandy on tap daar, so ons kan dit nou nie mis nie, want dit natuurlik gaan. Dis 'n belangrike gedeelte van julle bydrae daar. Ja, ek vlieg maandag Kaap en ek moes spesifiek uitstel na maandag toe om net by Koppies Rally te kan wees môre. Ja, maar ek dink hy gaan lekker wees. Sê gou 'n bietjie vir my nê, King Price, want nommer 1, ek kan eerlikwaar sê julle het 'n 'n kultuur van werk hard, speel hard tipe van houers, sê hulle as wat ons boere mos nou maar is en al die goed. Jy is so 4,5 jaar wat jy gelaunch het en wat jy in die mark is. Hoe het die afgelope tyd gegaan en hoe lyk die dinge op hierdie stadium? Man, Tjopie, ons is eindelijk regtig, ek het elke keer as ek praat, as ek ons is geseend en ons is regtig ongelooflik geseend. 4,5 jaar later, ons herversekeraars is baie gelukkig, want ons kliënte is baie gelukkig. Ons het 'n paar redelike groot oeseise gehad en die kliënte is so tevrede daarmee. Ons het 'n paar brande gehad waar lewende hawe, miljoene rande se lewende hawe gebrand het in die Vrystaat. Ons het versuipings gehad in rivier sonder en die laaste jaar was uitdagend met betrekking tot eise, maar dit is waarvoor ons hier is. Ons sou nie versekerings verkoop het aan boere as daar nie risiko was nie. Maar ek kan met 'n eerlike hart sê dat ons het waar ons kon. In 99,9% van die gevalle is die boere so tevrede met hoe ons hulle hanteer en hulle eise hanteer. En dan sê gou 'n bietjie vir my, kom ons kom terug na die tipe produkte wat julle op die tafel sit, dat ons net so lekker oorsig kry daar. Ek weet kort termyn, nou kom ons hardloop gou deur die kort termyn en dan touch ons net so 'n bietjie aan die oes ook. Wat se tipe produkte het julle? Man, aan die kort termyn kant, ons het die droom van 'n boekrak van produkte of afdelings. Want die meeste versekeraars tradisioneel sê nee, jy moet 4 of 5 afdelings vat voordat ons vir jou agripolis kan gee. Ons is van mening dat 'n versekeringsproduk moet lyk soos 'n boekrak. Dat die boer sê hierdie is 'n risiko wat ek bang is voor en jy haal hom uit die kassie uit en jy gee dit vir hom. En dis hoekom ons een van die minder versekeraars is wat losstaande of alleenstaande dekkings bied. Soos lewende hawe kan jy alleenstaande neem by ons. Ons pas jou farm. So ek hoef nie my hele boek te skuif. Glad nie, ons het 'n paar Paisio Farm kliënte wat net hulle Paisio Farm etiestand vir ons het. Maar, en ek het begrip daarvoor, want hulle het 'n loyaliteit teenoor die huidige versekeraar met wie hulle al 30 jaar of 15 jaar werk. En nou het ons die Paisio Farm geskryf. En wat so, is dit? Verduidelik my gou vinnig daar. Maar die Paisio Farm is ons daai ding waar ons vir jou omvattende dekking vir die hele jaar gee en dan kry ons data terug van JD Link of Case of Trimble en of as jy nie die tegnologie reeds in jou toerusting het nie, dan installeer ons self vir jou, saam met Farm Space, African Farmers Network, installeer ons jou een toestel en ons kry die data terug. So die, ek sê altyd, jy moet weet, meet om te kan weet. En dit is wat ons gebruik en die tegnologie help ons om vir 'n boer dan aan die einde van die jaar een stoorbonus terug te kan gee op grond van die feit dat hom minder gebruik. Want ek neem aan waar dit ook dan nou baie goed werk is, ouens wat hierdie hoë waarde bates wat gefinansier is, hy moet omvattende dekking altyd hê. Ja. So met ek meen as 'n ding kontant gekoop is, kan ek hom ons nou opsit afhaal eintlik maar maak soos ek wil met hom, maar die bank maak dat ek hom moet altyd omvattend verseker hê en dis waar jy jou besparing op die einde van die dag kry. Verseker. Dit is baie, ons het eergister met 'n finansierder gepraat hier in ons kantoor met wie ons wil saamwerk om vir boere nog net 'n addisionele finansieringsoplossing op die tafel te hê. En hulle was verheug toe hulle gehoor het dat die toerusting wat hulle vir die ou gaan finansier omvattende dekking deur die hele jaar het. Ons weet net wanneer hy nie gebruik word nie en dis op grond daarvan wat ons die sleep eintlik, soos wat ek noem, uit die boer en die makelaar se hand uithaal. Want as jy ons meer het vir jou, jy hoef dit nie heen en weer, jy hoef dit nie self te manage nie, meneer boer. Ons doen dit vir jou en aan die einde van die jaar dan kry jy jou stoorbonus terug in op grond van 'n premie korting wat ons jou gee. En sê vir my oesdekking, wat doen julle daarso? Aan die oeskant doen ons maar meer die haal die in die somer wasarea die haal uitgebreide haaldekking wat nou jou haal, jou transito en brand insluit. In die Weskaap kan ons vir jou in die winter gewasse kan ons vir jou branddekking gee.
So is maar die omvatting die gewone. Daar's drie grootes, ons is die derde grootste in Suid-Afrika tans. Aanvaar ek, ek is onder korreksie, maar ek dink ons is binne in die derde grootste. So wat die ander bied, kan ons bied, ons oplossing op die tafel is wel anders. Want ons struktureer vir elke boer as jy groter word, jou eie unieke oplossing wat nie 'n tradisionele vaste ding is soos wat die boere ken nie. Hy's so 'n bietjie anders en daar's 'n bietjie ander voordele. Alles op grond van risiko. As die boer besluit ek wil 'n bietjie ekstra risiko opneem, dan gee ons vir hom 'n korting en daai risiko kan verskans word deur homself en die res vat ons. Nou sê gou 'n bietjie vir my, jy is nou al, ek weet nie wat, 30 plus jaar in hierdie game. Dis omtrent 30, 29 jaar as ek reg is. En wat maak julle anders op die einde van die dag? Hoekom gaan ek my Good King Price toeskuif? Draai jy my belang op jou hart? Verseker. Ek was verlede week by 'n boer, toe sê hy vir my, ek het jou gebel, want ek sien jy's elke dag tussen boere en by boere. Ek het die voordeel, die maatskappy gee my die voordeel om by boere op grondvlak, boereverenigings, boere daar, veilings. Ek borg dat ek nie eers 'n veiling nie, ek gaan sit net daar en ek hoor wat gaan aan, want dan bly ek in pas met wat in landbou aangaan. As jy nie weet, as 'n nasionale hoof van 'n versekeraar, as jy nie weet wat op die plaasvlak aangaan nie, dan gaan jy nie weet hoe om dit te verseker nie. So dit is, ek is dankbaar teenoor my uitvoerende bestuur en die aandeelhouers wat vir my die geleentheid gee om ek is 3 of 4 dae 'n maand op kantoor, want ek het 'n baie sterk tegniese span wat in die kantoor sit en my help om die werk te laat gebeur en die eise span. Maar iemand soos ek en van my bemarkers is meerendeels op plase as dit ons in kantoor is om te verstaan wat in landbou aangaan, want dan kan ons jou help. Nou okay, hoe kry ek King Price Agri se versekering? Is dit nou weer 'n telemarketing besigheid of hoe werk die storie? Glad nie. Ons werk net deur brokers, makelaars, ons werk net deur makelaars. As jou makelaar met ons wil werk, dan gaan ons jou ander makelaar kan verwys. Ons probeer so ver as moontlik die makelaars wat in die landbou sektor werk, probeer ons opteken, hoe hulle werk. So jy praat met jou makelaar, maar as hy nie vir jou gemoedsrus gee en met ons praat nie, jy stuur 'n e-pos aan Agri at King Price of jy gaan soek my op Facebook, Kobus Stapelberg, jy maak my kontak. Ek het gister net ons 'n kliënt in Limpopo area wat ons gebel het en ek het wel dadelik gesê, ons sorteer jou uit. Lucia, my tegniese spesialis, is besig om na hulle versekerings te kyk, maar die oomblik as ons daai versekerings vir uitgesorteer het en hulle makelaar is toevallig nou nie by King Price geaffilieer nie, dan gaan ons vir hulle vra om 'n ander makelaar in die area te gebruik of ons moet net haar makelaar aanteken en as 'n agent by King Price. Want ons hou daarvan dat die makelaar plaaslik moet die kliënt ondersteun. Want ons is maar net 'n paar mense, ons kan nie die nasionale ding direk probeer hardloop nie. Ons het mense op die grondvlak nodig. Ek het 'n ouens aan hier nodig of in Letsitele nodig om my te ondersteun, om die boere te ondersteun. En in dieselfde asem ook makelaars vir die ding kyk wat wil belangstel om by hulle betrokke te raak, hulle kan jy net kontak. Hulle kan ons kontak en ons praat met hulle, ons gee hulle agentskap en ons hardloop met die ding. Uitstekend. Kobus, dankie baie. Right, so, dit is Kobus Stapelberg, hierso van King Price af. Ek moes hom nou kry, want as hy nou begin hardloop, dan kry ek hom vir die hele jare in die hande nie. Net as ek hom per ongeluk by 'n boeredag kry. So, ja, ons het vir julle 'n linkie so bo, dan kan julle kyk, agri@kingprice.co.za, is ek reg? Yes. agri@kingprice.co.za, of julle kan met hulle in kontak kom, sal ek so vir julle nommer ook hierso insit, dan kan julle hulle likeie gee. Dis hier van Farm Space af, en as die rede hoekom sal hulle hierso op het, is werk lekker saam. Dis hier van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.